As jy 'n waterlisensie soek vir 'n boorgat, is dit genoeg om hom net te toets? Nee, hy moet wel getoets word, maar dit is nie genoeg om hom net te toets nie. Dit hang af van die volume wat jy wil onttrek, maar die standaard toets is 'n 24 uur toets. Dan kry jy ook 'n 48 uur toets en jy kry selfs 'n 72 uur toets. Maar die meeste van die gevalle is dit 'n 24 uur toets. So met ander woorde, die boorgat moet vir 24 uur getoets word, hy moet konstant gepomp word en sy watervlakke gemeet word. Dan word hy weer afgesit vir 24 uur. Die watervlak se herstel word dan gemeet, maar daai inligting kan jy nie daar stop nie. Daai inligting moet dan aan 'n geohidroloog voorsien word en die geohidroloog moet dan daai inligting ontleed om te bepaal wat is die volhoubare lewering van die boorgat. Boorgat kan dalk 100 000 liter 'n uur lewer, maar hy kan dalk net volhoubaar 70 000 liter 'n uur lewer. So die geohidroloog moet daai inligting ontleed en kyk na wat is die impak van die boorgat ook op omliggende boorgate van bure en op dieselfde daai boorgat self, en op grond van dit bepaal die geohidroloog dan wat is die volhoubare lewering van die gat. So jy moet 'n geohidrologiese verslag altyd saam met die boorgattoetse doen en die boorgattoetse self moet ook op 'n spesifieke standaard gedoen word vir waterwese om daarmee tevrede te wees.